Hallo, my naam is Ronaldo Pretorius en ek is baie opgewonde oor 2022 want ek gaan my kennis verder verbreed by Soltech. Goeiedag, my naam is Ruben Mekon. Ek sien uit vir die jaar 2022. Ek beplan om medies te gaan studeer by Stellenbosch Universiteit en myself te ontdek. Hallo, my naam is Annie Groewe en ek is baie opgewonde vir 2022 want ek gaan studeer om 'n advokaat te word en ek gaan 'n internasionale Engels kursus doen. Ek is Jurika van Heerden. Ek sien uit vir die jaar van 2022 waar ek beplan om te gaan au pair oorsee en dan later van tyd studeer. Ek sien uit om my vlerke te sprei en die wêreld te sien.